weapon may be formed, but it won't prosper. When the darkness falls, it won't prevail. 'Cause the God I serve knows only how to triumph. My God will never fail. Oh, my God will never fail. I'm gonna see a victory. I'm gonna see a victory. For the battle belongs to you, Lord. I'm gonna see a victory. I'm gonna see a victory. For the battle belongs to you, Lord. Power in the mighty name of Jesus. Every war he wages, he will win. I'm not backing down from any giant, 'cause I know how the story ends. Yes, I know how the story ends. I'm gonna see a victory. I'm gonna see a victory. For the battle belongs to you, Lord. I'm gonna see a victory. I'm gonna see a victory. For the battle belongs to you, Lord. You take what the enemy meant for evil and turn it for good. Turn it for good. You take what the enemy meant for evil and turn it for good. And turn it for good. You take what the enemy meant for evil and turn it for good. And turn it for good. You take what the enemy meant. You take what the enemy meant for evil and turn it for good. Turn it for good. I'm gonna see a victory. I'm gonna see a victory. For the battle belongs to you, Lord. Victory, I'm gonna see a victory, for the battle belongs to you, Lord. I'm gonna see a victory. I'm gonna see a victory, for the battle belongs to you, Lord. I'm gonna see a victory. I'm gonna see a victory, for the battle belongs to you, Lord.
met mijn hart. Met mijn hart, met mijn ziel, met mijn woorden, kom ik neer. Halleluja, ah, zal mijn leven zijn. Laat mij vol, laat mij vlees, mijn gedachtes heilig vlees. Halleluja, zal mijn leven zijn. Zal mijn leven zijn. Heere Jesus, u kruis roep uit. U kruis, Heere, roep uit. U kruis roep uit vanavond en dis 'n uitroep, Heere, wat sê dat u is vir ons. Wie kan teen ons wees? Die kruis roep uit vanavond, Heere, u is ons helper. Die een wat ons verlos. Die kruis sê, Heere, U is bij ons en met ons. Dank je voor die oorwinning wat ons in U kan smaak, Heere. Die feit dat ons vanavond weet, Heere, dat U is voor ons. Laat ons sing, Here I am to worship. Ons aanbid U vanavond, Heere, en ons het U lief met ons hart, met alles binnen ons. Waardig is U. Dank je dat U ons so lief het, Heere. Dat U seën vir ons gegee het. Jesus, thank you that you came. Dank je vir U liefde, U genade. Here, vul ons vanavond met U vrede. Vul ons vanavond met U teenwoordigheid. Here, vul ons vanavond met die versekering dat ons weet. Dat is die vir ons is, wie kan teen ons wees? Amen. As die vir ons is, Heere, wie kan teen ons wees? Daarom het ons gesê, Heere, I'll never know how much it cost to see my sin upon that cross. Dankie, Jesus, dat die kruis vanavond uitroep. U is vir ons. Amen. Is daar dankbare harte vanavond? Hef het jou handen so vir 'n paar oomblikke op en net daar waar jy staan, wil jy nie net vir Here dankie sê vir Jesus nie. Sê net dankie vir die kruis, dankie vir sy liefde, sy genade, en dat jy vanavond in hom die versekering het, dat hy is vir jou, hy is by jou, hy is met jou. En jy is nie alleen nie, dankie Jesus. Oh, dankie Here. Oh, say thank you Lord. Thank you, Jesus. Thank you for the cross, my Lord. Thank you, Jesus. Dankie, Jesus. Dankie. De dankbare harte vanavond, Here, oor die goedheid, oor die ontferming met ons as mens. Dankie op hierdie oomblik ook vir U woord, Here, wat ons ondersteun, wat ons bemoedig, wat ons lewe rig, Here, wat 'n lamp is op ons pad, Here. Dankie vir U woord, want ons leef nie van brood alleen nie, maar van elke woord wat uit U mond uitkom, Here. U woord is waar, U woord is vertrouenswaardig. Ons glo die woord, Here. Ons glo die woord, Here.
Dank je dat u jezelf en uw woord aan ons openbaar. Als die een wat voor ons is. Ons eer hier daarvoor. En die kerk van die Heere sê saam met mij. Amen en amen. Sê saam met my amen. Soos wat jy gaan sit langs iemand sê, die Heere is vir jou. Die Heere is vir jou. Amen, amen. Dankie Pastor Franco. Halleluja. Sy, hoe groot is ons God? Hoe groot is ons God? Ja. Ek voel vanavond een verskriklike sterk teenwoordigheid van die Heilige Gees. Voel julle dit? Hy iets vanavond vir ons wil sê. Ja. Papa God, is amazing. Is amazing. Ek praat vandag met iemand in die kantoor en hy sit met hierdie probleem van ons generasie, van hoe sien mens God, hoe vat mens aan God, hoe proe mens God. En ek probeer vir hom verduidelik van my ervaringe. En op een stadium sê hy vir my, dis great om te hoor van jou ervaringe, maar wat van my? Ek wens hy was hier vanavond. God experience. Soos wat ek daar sit, ek dink ons allemaal is in baie, baie moeilike tye op die stadium. Het is hier lekker weet, wat gaan met ons werke gebeur, en waartoe gaan ons, en moet ons eerder by die huis bly, kan ons mekaar toe kom, kan ons in groepe by mekaar kom, wat moet ons doen nie? En soos dat ek daar staan, voel ek vanavond dat God sê, seek me, soek my met jou diepste wee, soek my met alles binnen jou, en praat met my, en is dit nie wat ons geloof is nie, excuse, ek kry verskrikkelijk warm onder hierdie ligte, dankie lief, is dit nie wie God is nie? Is dit nie wat God wil hee nie? Is verhouding. Is al wat hy wil hee. Is een verhouding met jou. Dit is ook om hy vir Jesus gestuur het. Is om jou persoonlik beter te leer ken. Dat jy kan instap in die allerhoogste. Ons is met die tieners besig, waar ons het vandag afgesluit, as gevolg van die hoeveelheid getalle, maar ons is besig met die alfa reeks, en dit is een verskriklike goeie reeks. So video reeks het ons kort pos en dan gesels ons bykie. En hierdie een story wat hulle uitbeeld op in hierdie reeks gaan oor een soldaat wat met 'n brief sit. En wat gebeur het is in die Tweede Wêreldoorlog is sy pa en sy boetie is doodgeskiet. En sy ma en sy sissie moet die plaas ran, maar ek bedoel hulle is vrouens, so hulle kan nie die harde werk doen soos wat het moet gedoen word nie. En hy is die enigste man oor, en as hy moet iets oorkom in die oorlog, dan sit verby met hulle plaas. En die enigste ou wat hom kan vrymaak van hierdie diensplig wat hy het in die weermag, is die president. En omrede hy soldaat is, stap hy op en hy stap deur die White House en hy probeer by die president uitkom en net voordat hy in hulle vergaderingskamer kan instap, keer hulle om. Hulle sê vir hom, wat soek jy? En hy sê, ek moet met die president praat. En die wagte sê, ons kan jou nie hier laat deurgaan nie. Sorry, die president is besig, hy kan nie nou met jou gesels nie. En die ou stap toe moedeloos met sy briefie wat hy het. En hy gaan sit op 'n bank net buite kan die Withuis. En soos wat hy daar sit, stap haar klein seentjie verby en hy vra, oom, hoekom lyk oom so hartseer? En so pak hierdie soldaat sy hart by hierdie seentjie af.
En toe hy klaar met hierdie seentjie gepraat het oor die plaas wat hulle gaan verloor, as hy iets moet oorkom, en sy ma en sy sissie wat hy kan doen, dit wat moet gedoen word by die, in die plaas nie, gryp hierdie seentjie sy hand en hy ruk hom op. En hy hardloop met hierdie soldaat, en hy is daar verby al die wagte en verby al die ministers en alles, en hy klop nie eers aan die deur van die studeerkamer, hy stamp hom sommer oop, en hy is daar binne. En soos wat hy ingehardloop kom, staan die president op. En hy sê vir my seun, wat's dit? Die seentjie sê, pa, hierdie soldaat moet met jou praat. En is dit nie wie Jesus vir ons is nie? Jesus het al die wagte weggeskuif, al die deure oopgestoot, dat ons direkte lyn met die Vader het. Amen. Amen. Ek wil vanavond met julle 'n bietjie gesels oor 1 Petrus 3 vers 8 tot 14. En ons is besig met die reeks van aan die ander kant. En is baie interessant, dis net Petrus wat so goeie slot kan skryf. Ek dink nie enige iemand anders kan so goed 'n gedeelte van sy brief afsluit soos Petrus nie. Maar hy skryf hier in 1 Petrus 3 vers 8, ek gaan lees tot so vers 11 en dan gaan ek eers stop. Daar staan teen slotte, wees almal eensgesind, medelijend, liefdevol, goedhartig, nederig. Moenie kwaad met kwaad vergelyk of belediging met belediging nie. Inteendeel, antwoord met 'n seënwens, want daartoe is julle geroep, sodat julle die seën van God kan verkry. Daar staan geskrywe: As iemand die lewe het, lief het en 'n lang lewe begeer om die goeie te geniet, moet hy sy tong weerhou van kwaad praat en sy lippe van leuns. Bly weg van die kwaad af en doen wat goed is. Soek vrede en jaag dit na. Soek vrede en jaag dit na. Dit is vir my interessant, in hierdie eerste gedeelte praat hy van goed wat ons allemaal moet wees. Wees allemaal eengesind, medelijend, liefdevol, goedhartig, nederig. En dan praat hy van 'n klomp goeders wat ons nie moet doen nie. Moenie kwaad met kwaad vergelyk en belediging met belediging nie, maar tree op in 'n seëngebed as iemand jou moet beledig. En dan gaan hy aan om te sê, as jy 'n lang lewe wil hê. Bly dan weg van die kwaad af en soek vrede en jaag dit na. Soek vrede en jaag dit na. En ek het eintlik net hierdie eerste stukkie ingesit, omrede het vir my so mooi is. En die vers wat ek eintlik by wil stilstaan is hier van vers 12 af tot 14. En dit sê die volgende: Die Here sorg vir die opregtig, die opregtig is, en luister na hulle hulproep. Maar hy tree op teen die wat kwaad doen. Wie sal julle kwaad aandoen as julle beywer vir wat goed is? Maar selfs as julle sou ly omdat julle doen wat reg is, moet julle dit as 'n voorreg beskou. Maar selfs as julle sou ly omdat julle doen wat reg is, moet julle dit as 'n voorreg beskou. Nou, deur die hele aand wil ek hê jy moet die volgende vraag in gedagte hou, want ek dink is 'n baie belangrike vraag om jouself te vra, en dit is: hoekom dien jy God? Jy sien, as jy net God dien vir al die voordele wat jy kan kry, dan sodra dit sleg gaan, dan gaan jy God ophou dien. Sodra dit sleg gaan, dan gaan jy eie ander uitweg draai. Hier sê God vir ons, maar selfs as julle sou ly omdat julle doen wat reg is, moet julle dit as 'n voorreg beskou, en dit maak nie vir my sin nie. Want dit beteken, as ons sal goed doen, gaan dit nie altyd noodwendig goed gaan nie, nee. Dis wat hy vers sê. Dis wat God insinueer hierso. Is as jy die regte ding gaan doen, gaan dit nie altyd met jou goed gaan nie. En dit het my dadelik laat dink aan 'n story
wat ons kry in Daniel. Soos wat julle weet, is ek verskriklik lief vir stories. Ek dink is een van die maniere wat Jesus die meeste mense mee geleer het. En een story is so lekker, want mens kan het onthou. Jy kan het verder vat en jy kan iemand morgen gaan vertel, hoor is ons het hierdie story gehoor. En hierdie story kom voor in Daniel 3, van vers 13 tot 30, maar ek wil julle net so'n bietjie achtergrond gee. Hierdie story gaan oor Daniel, Sadrach, Mesach en Abednego, sy drie pelle, en hy. Nou wat gebeur het is, voor hierdie story is hulle oorgeneem deur die Babyloniërs, deur koning Nebukadnezar. En wat hy toe gedoen het, hierdie koning, is hy het gesê, bring vir my die sterkste van die sterkste seuns uit Israel uit. Die mooiste, hulle moet nie gebrek hê nie, hulle moet slim wees, hulle moet uit koninklike agtergronde uitkom, hulle moet van ryk mense afgevat word. Bring hulle, die wys ouens, na Babylonië toe. En kom ons lei hulle op, ons leer hulle ons maniere en dan kan hulle vir ons raad gee. En reg van die begin af is daar iets anders aan Daniel hulle en sy drie pelle. Jy sien, van die begin af word hierdie ouens die beste kos gegee in die koninkryk en hulle word die beste goed geleer, gaan na die beste skole toe as ons dit in vandagse terme wil sit, die beste universiteite. Maar Daniel, hulle eet nie van die kos wat geoffer word aan die sy afgode nie. Van die begin af sê hulle, vir die ou wat na hulle kyk, hoor jy so, ons gaan nie hierdie kos eet nie, want dit is afgodkos. Ons het ons eie God, en ons glo in hom. En dis ook om, ons kan nie hierdie kos eet nie, want dan breek ons dit wat ons glo, dan breek ons bande tussen ons en ons God. En hierdie ou was eers baie skepties en hy het vir hulle gesê, hoorie so, as die koning sien, julle gaan achteruit, gaan my kop rol. En Daniel sê toe vir hulle, maar toets ons, as ons slegter lyk as enige van die ander ouens, dan sal ons julle kos eet. Maar as ons beter lyk as enige van die ander ouens, dan gaan ons aangaan met ons die eet. En dis waar ons ook die Daniel vas vandaan kry, nee. Wat Daniel van vrugte en groente gelewe het. En ons allemaal ken die story van Daniel en sy vriende, wat die mooiste gelaat gehad het. Hulle was groot, fris, sterk, jong manne. Hulle het beter gelyk as al die ander ouens wat van hierdie afgod kos geëet het. En dan kom jy by die story van Sadrach, Mesach en Abednego. En dit is 'n interessante story, het begin hier by Daniel vers 3, waar die koning besluit, dit is 'n goeie idee om 'n goue standbeeld op te rig. Nou, dit was 'n redelike groot goue standbeeld, die Bybel praat van, hy was so hier by die 30 meter lang. Ek sê vir jou, Aniek, as ek daarom net 'n meter by 'n meter stuk goud kon kry, sal dit great gewees het, maar... En hulle rig hierdie verskriklike groot standbeeld op en hulle sê, op koning Nebukadnezar sê, elke keer as daar trompette en muziekinstrumente blaas, dan moet julle voor hierdie beeld buig. Dis ons nuwe God. En Sadrach, Mesach en Abednego, toe die trompette blaas en die muziekinstrumente speel, buig hulle nie. En dan was toch een voorwaarde aan die. As jy nie gebuig het nie, het hulle vir jou een lekker oond warm gemaakt waarin hulle jou sou gooi. Hulle het die waarheid gesien. Hulle het geweet wat sou met hulle gebeur het as hulle die regte ding aanhou doen het. Die vier oond was een realiteit. En so... Toe die trompette en die goedkies blaas en die muziekinstrumente speel en allemaal buig, staan hierdie drie vriende. En wat vir my interessant is, en dis waar ek vanavond wil stilstaan,
Dis in Daniel 3 vers 17 tot 18. Roep die koning hulle. En die koning is briesend, want hierdie ouens het nie voor sy God gebuig nie. En hy sê vir hulle, hoor hier, ons kan alles regstel. Ons gaan nou weer die musiek goedjie speel en die trompette blaas en goed. As julle net gaan buig, dan vergewe ons alles. Maar as julle nie gaan buig nie, gaan ons julle in die vuur oondgooi. Die realiteit was daar. Soos wat die vorige vers gesê het, as jy die regte ding doen, gaan dit nie altyd maklik gaan nie. En wat hulle toe die koning antwoord is die volgende, Daniel 3 vers 17 tot 18. Ons het ons God vir wie ons dien. Hy het die mag om ons te red uit die brandende oond. En hy sal ons ook red uit die mag. Selfs as hy dit nie doen nie, moet u weet ons, dat ons nie voor u sal buig nie. En ook nie voor die beeld nie. En dit het nogal by my vasgestaan. Jy weet, hierdie ouens sit in hierdie verskriklike omstandighede, maar hulle geloof is op God. Dis mense, jong mans wat 'n verhouding het met Papa God. Jong mans wat weet wat het is om 'n pad saam met God te stap. En hulle weet, God het die krag om te genees. God het die krag om ons uit hierdie situasie uit te red. God het engele wat hy kan opdrag gee om hierdie ou se weermag te verslaan. Maar selfs al doen hy dit nie, gaan ons nie buig nie. Wat se geloof is dit nie? Ons het die aand begin en ek het gesê, ons is in 'n tydperk waar ons met God moet praat. Waar ons God moet pursue, waar ons God moet najaag met alles binne in ons. Ek dink Daniel en sy vriende het dit gedoen. Almal ken die story waar hulle nie buig nie. Beteken nie die slegte situasie gaan vir jou weggevat word. Hulle word nog steeds in hierdie vuur oond gedruk. Waar hulle net 3 was, is hulle 4, met die engel saam met hulle. Die koning staan verbaas. Hoor hier, so sien nou net 3 ouens hier ingegooi, nou is al 4, wat gaan hier aan? En glo my, die oond was warm, want die ouens wat hulle ingegooi het verbrand, doodgebrand. En ek wonder wat het deur die koning se kop gegaan. Toe hierdie 3 manne uitstap, ruik hulle nie eers na rook nie. Dis wat ek vanavond met julle wil deel. Hoekom dien jy God? Dien jy God vir die voordele wat jy kan kry? Want ek kan vir jou nou al sê, daar gaan slegte situasies oor jou pad kom. Al gaan slegte goed met jou gebeur, beteken het dat dit dan, dat jy jou geloof gaan los, dat jy God gaan ophou dien, hoekom hy nou nie meer maak, soos wat jy sê nie. Jy sê, ek kom achter, vooral met ons jonger generasie, het ons hierdie idee van een genie. Hulle ken een genie, nee. Al die plampie wat jy wryf, en dan peer die oukie, en dan gee jy vir jou 3 wense. God werk jy so nie. Soos wat ek met hierdie oukie vandag gesel, sê ek vir hom, onthou, ons verhouding met God is 'n verhouding. As jy verhouding het met 'n meisie, dan hou jy nie net dadelik hande vas, het begin eers met 'n gesprek. En is dit hier dieselfde met Papa God nie? Ons wil baie keer al die gawes hê wat die Heilige Gees vir ons kan gee, maar ons soek die verhouding nie. Ons soek die voordele, maar ons soek die God nie. Het gaan alles oor verhouding. Het gaan alles oor verhouding. God soek jou. Imagine iemand wat so intiem is met jou, dat hy weet hoeveel hare op jou kop is. As ek nou so maak, denk ek verloor ek dalk so 2 of 3 hare. God weet het. God het hulle genommer. Weet jy hoe kostbaar is dit? God een verhouding met jou wil hê. Ons thema is aan die ander kant. Vanaand is my vraag, wat lê aan die ander kant van jou fokus?
Baie keer sien ons net die tydelike goed. Ons sien hierdie moeilike omstandighede waarin ons in is. Ons sien hierdie COVID ding wat nou baie erger weer raak as wat het was, nee, so paar weke, maande terug. Ons sien hierdie ding weer opvlam. Maar omrede ons mens is, sien ons hierdie groter prentjie wat God het nie. Ons mis baie keer die groter prentjie. En baie keer moet men sê, Here, ek vertrou u. Ek weet wie u is. Ek weet u sal my nooit verlaat nie, my nooit in die steek laat nie. Jeremia 29 vers 11 is so 'n groot deel van my lewe en ek is 'n vers wat ek baie aanhaal, maar dis so 'n amazing vers. Want ek weet die planne wat ek vir jou het, sê die Here. Planne vir voorspoed en nie vir teëspoed. Plan om vir jou 'n toekoms en 'n hoop te gee. Waar is jou fokus vandag? Sien jy die vuuroond by jou? Voor jou? Is jy dalk een van Daniel se vriende wat moet kies, gaan ons buig of gaan ons opstaan vir dit wat reg is? Ek sien hierdie storie. Ek dink baie van ons het dalk al die prentjie gesien van hierdie klein dogtertjie met so klein teddy beertjie. God wat voor haar staan en hy sê gee dit oor. Gee vir my hierdie ding wat jy nou sien, want ek het vir jou iets groter, iets beter. En op die einde van die dag, dan gee sy hierdie teddy oor. Soos wat hy dit wegvat, gee hy vir hierdie verskriklike groot beer wat amper 2 keer al grootte is. Die sien ons as mens kan nie die groter prentjie sien of verstaan nie, maar God kan. En hy het meer vir jou. Op pad hiernatoe stuur my neefie vir my 'n vers. En ek het regtig gedink is baie van pas en daarmee wil ek vanaand afsluit. Ek wil vra dat pastoor Jacques hulle weer vir ons sing. How great is our God. Johannes 16 vers 33 en dit sê, dit sê ek vir julle, so dat julle in my rus en vrede kan vind. In die wêreld sal julle swaar kry. Maar skep moed, ek het die wêreld reeds oorwin. En dis die God wat ons dien. Dis die God wat verhouding met jou wil hê. Dis 'n God wat al klaar hierdie wêreld oorwin het. Dis 'n God wat klaar die groter prentjie geskep het in jou lewe. Wat klaar vir jou planne en drome neergeskryf het. En jou naam staan in sy hand. En ook iets sê vanaand, pastoor, wat ons gaan moet anders te interpreteer. Baie ouens sê, mag jy tattoos kry nie, maar God het jou naam in sy hand gegraveer. God het 'n tattoo met jou naam in sy hand. Hoe amazing is dit nie? Ek dink God sit party aande daar. Nou, hy wil dalk vanaand oor jou. Kom jy nog die tyd gemaak het om by hom uit te kom? Kom jy dalk ver is van hom? En dalk is dit hoekom jy hierdie brandende vuur oond sien. En is okay om bang te wees. Is okay om nie te weet wat gaan gebeur of wat die plan is nie. En ons plek om vast te hou. Een van die tieners vra my Woensdag, hoekom dien ek God? Wat is my rede om God te dien? Ek sê vir hom, as al die mense om my vuil, en ek het nie meer werk nie, my kar breek, en as niks waarna ek kan vasthou nie, kan ek weet, ek kan aan God vasthou. En hy is die rots wat nooit verander nie, en hy sal nooit wegval nie. Hy is die enigste ding, die enigste persoon waarna ons alles kan aan heg. En hy sal jou nie teleerstel nie. Baie keer sal hy vir jou sê, nie nou nie of nie dit nie, want ek het meer en beter vir jou. Maar daar is altyd 'n groter plan. Daar is altyd meer. Hoe groot is ons God?